Goeienaand broers en sisters en welkom by ons aanbiddingsdiens met sang en gebed vir Woensdag 20 April. Vanaand is ons onder die tema Here, maak ons een. Ons glo en vertrou dat deur middel van ons aanbiddingsdiens met sang en gebed dat die Here ons een sal maak. Kom ons open ons aanbiddingsdiens met sang en gebed deur saam te sing gesang 165 al vier die verse wysie 22. Gesang 669, al drie die verse, wysie 159. Thank you.
ons verneem die dagwoorde vir Woensdag 20 April. Die dagteks: Hy wat Israel verstrooi het, sal hom vergader en hom bewaak soos 'n herder sy kudde. Jeremia 31 vers 10. Ons leerteks: Jesus bid. Ek bid nie vir hulle alleen nie, maar ook vir die wat deur hulle woord in my sal glo, dat almal een mag wees. Johannes 17 vers 20 en vers 21. Ons gesangvers: Saam aanbid ons sy genade, ons betoon op Golgotha, saam roem ons sy liefdedade, saam volg ons die Here na. Laat ons al ons lewensdae ons te saam in hom verbly, tot ons Heer se welbeha al ons kragte aan hom wy. Gesang 379 verse 3, Wysie 167. Kom ons bid saam. Dankie Vader vir die krag om gefokus te bly op u woord, wat ons leer wat u alles vir ons doen. Dankie dat u ons die insig gee om in gedagte te hou dat lig die duisternis oorwin en dat ons nie plek moet gee vir vrees nie. Amen. Ons sing dus verder uit Gesang 298, Gesang 298, verse 1, 2, 7, 8 en 9, Wysie 173. Thank you.
Gesang 314, Gesang 314, verse 1 tot 4, wysie 184. Ons teks vir oordeenking vind ons in die boek van Johannes, hoofstuk 17,
verse 20 tot 23. Ek lees saam met u vanaf verse 20 uit die 1983 Afrikaanse vertaling, vers 20. Ek bid echter nie net vir hulle nie, maar ook vir die wat deur hulle woorde tot geloof in my sal kom. Ek bid dat hulle almal een mag wees, net soos u Vader in my is en ek in u, dat hulle ook in ons mag wees, sodat die wêreld kan glo dat u my gestuur het. Die heerlikheid wat u my gegee het, het ek ook aan hulle gegee, sodat hulle een kan wees, net soos ons een is. Ek in hulle en u in my, sodat hulle volkome een kan wees, sodat die wêreld kan weet dat u my gestuur het en hulle liefhet, net soos u my liefhet. Dit is die woord van die Here vir nou en vir altyd. Amen. Gesang 710, al vier die verse, wys die 146. Thank you.
Gesang 246 verse 1, 5, 6 en 7, wysie 116 van Gesang 246. Laat ons bid, almagtige God en hemelse Vader, Here in hierdie aand, Here eer ons U, ons loof U, ons prys U, vir die goedheid en guns wat U ons selfsugtelik in ons lewens uitgestort het. Dankie Here, dat U groot is, kragtig is, U een is met die Vader, en dat U ook vir ons wil hê om een met mekaar en een met U te wees, saam met die Vader. Help ons dus Here, om elke dag te strewe, om daar die eenheid te behou, om een te wees teenoor mekaar en een met U te wees. Help ons, Here, om U wil op aarde te doen en elke dag soekend te wees tot U en vir U en te lewe vir U. Ons bid dit in Jesus se naam met danksegging. Amen. Gesang 607, Gesang 672, Gesang 672. Die eerste drie verse, wysie 33. Thank you.
Gesang 594. Ons sing daarvan al twee die verse. Gesang 594, al twee die verse, wysie 166. Sê baie, baie dankie, lieve broers en sisters, dat jy deel het gemaak het van ons aanbiddingsdienst met sang en gebed. Mag ons ook elke dag strewe om een met die Here te wees en een met mekaar saam te kan lewe. Dat ons ook weet dat die Here vir ons 'n gebed nalaat waar hy vir sy Vader vra om ons te help om na hom toe te trek, om so ons lewe met hom te vereenselwig. Laat ons gedurig deursoek en ons oorig op hierdie wonderlike Here. Kom en ons ontvang die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van sy Heilige Gees bly met ons van nou af tot in alle ewigheid. Amen. Ons wens u dus 'n rustige nag toe. Wees veilig en wees geseend. Baie, baie dankie.